Vandag is as Woensdag. Dis 'n besondere dag. Dis die begin van Lydenstyd. Die 40 dae voor Paasfees is 'n tyd waar ons fokus daarop om onsself weer opnuut toe te wy aan God, om onsself met ons hele lewe oor te gee aan God. Dis 'n tyd waar ons dink en reflekteer oor die gebrokenheid van ons menswees, die stikkendheid van die wêreld waarin ons is, die tydelikheid van dit alles. En natuurlik dan op Jesus Christus en vir onsself te vra, maar wat doen ek met al hierdie stikkend en hierdie sondigheid en al hierdie hartseer in die wêreld, al die gebrokenheid as ek 'n kind van God is? En wat gee God my? Wat gee Jesus my, veral in sy lewe, om my voor te berei vir hoe ek leef in so 'n wêreld? Die idee van Lydenstyd was nog altyd dat ons 'n paar weke het waar ek myself heeltemal kan oorgee aan God en kan vra, maar waaroor gaan die lewe waartoe God my roep? Wat is dit wat God wil hê ek moet doen met die lewe? Hoe lewe ek volgens God se wil? En om myself dan heeltemal toe te wy daaraan vir hierdie tyd. En dit het nog altyd gepaard gegaan aan my om iets op te gee dalk, om te vas, spesiale tyd van gebed ook. Om te sê, ek wil my lewe regtig weer laat fokus op dit waarvoor God het vir my gegee het. Sodat wanneer Paasfees kom, ek gereed is daarvoor om Paasfees in al die volheid daarvan te ontvang, te beleef en natuurlik uit te kan leef. As Woensdag is 'n baie spesiale dag daaroor. Dis die afskop daarvan. Ons is besig in hierdie hele Lydenstyd om 'n reeks te doen uit Johannes uit. Om te vra, maar wat sien ek uit Jesus se lewe, uit sy wonders, uit sy opoffering en hoe hy geleef het? Wat sien ek wat my kan leer om te leef in so 'n wêreld? As Woensdag veral fokus op ons sondigheid en ons sterflikheid. Dis 'n dag waar ek erkenning gee daaraan dat ek stikkend is en dat ek tydelik is en dat ek nie wegkruip daarvoor nie. Ek kyk dit in die oë. Ek sê, God, hier is ek en ek wil kom bely. Ek wil vir U kom sê ek is jammer dat my lewe nie lyk soos dit waarvoor U my geroep het nie, en ek wil dit laat staan. Ek wil ophou daarmee. Ek wil my oorgee aan U terwyl ek nog tyd het. Want my lewe gaan nie oor hier en die nou nie. Dit gaan oor 'n groter lewe waarvoor God my roep, en daarom wil ek dit oorgee aan U. So ek gaan vir ons vandag lei deur 'n kort stukkie liturgie, kort stukkie oomblik wat ons net fokus op God, en ons bring dit vorentoe in ons gedagtes dat ek sonde het, ek kom bely dit, dat ek sterflik is en dat God vir my binne dit die voorreg gee om hom op 'n besonderse manier te kan beleef. So ek gaan vir ons 'n stuk teks lees. Dan gaan ek vir ons 'n stukkie van die formulier lees van die belydenis wat ons doen op As Woensdag. En dan gaan ek jou lei in die teken van die kruis in. En ek wil vir jou vra, pause die video vir 'n oomblik. Gaan kry vir jou 'n stuk papier, iets wat jy kan opbrand. Of dalk het jy daar in die braaiplek as, maar dat jy 'n bietjie as kan hê en 'n bietjie olie. Want ons sal hier 'n besonderse teken van die askruis op As Woensdag ook gebruik vandag. Vat gou 'n oomblik. As jy alles bymekaar het wat jy bymekaar wil hê, kom ons raak saam rustig. Heilige Drie-enige God, ons vra dat U ons kom lei in hierdie oomblik by U. Ons moet as Woensdag ons sonde bely, ons sterflikheid, ons tydelikheid bely. Vir U kom sê, ons weet dit. Ons erken dit en ons gee dit oor aan U. Het ons gemaak vir meer as net 'n sondige lewe. Het ons gemaak vir iets groter as net 'n tydelike lewe. Help my dat ek hierdie jaar in As Woensdag en in die hele Lydenstyd myself kom voorberei, myself toewy aan U, myself kom oorgee aan U. Want ek wil met Paasfees kom vier waaroor die lewe regtig gaan. Amen. Ek lees vir ons Joel 2 vers 12 en 13. Maar nou sê die Here,
kom met julle hele hart terug na my toe. Vas, huil en treur. Skeer julle harte, nie julle klere nie. Kom terug na die Here julle God toe. Hy is genadig en barmhartig. Hy is lankmoedig en vol liefde. Hy is bereid om straf te herroep. Dis 'n oproep om 'n werklike, werklike belydenis van my sonde en my skuld te doen. Nie net vinnig en oppervlakkig nie, maar om regtig vir God te sê, ek is jammer oor waar my lewe nie lyk soos dit moet lyk nie. Ek wil U kom eer met my lewe. Ek wil kom oorgee. Ek wil stop sit aan hierdie goeders. Ek lees vir ons die belydenis uit die formulier vir as Woensdag. Ek wil jou nooi dat jy dit, daar waar jy kyk, dit saam met my sal lees. Heilige God en genadige Vader, ons bely teenoor U en teenoor mekaar, dat ons gesondig het in gedagtes, woorde en dade, deur dit wat ons gedoen het en dit wat ons nagelaat het om te doen. Ons het U nie lief gehad met ons hele hart en ons hele verstand en al ons kragte nie. Ons het ons naaste nie lief gehad soos onsself nie. Ons het ander nie vergewe soos wat ons vergewe is nie. Heer, wees ons genadig. Ons is doof vir die roepstem om te dien, soos wat Christus ons gedien het. Ons het nie dieselfde gesindheid in ons gehad as wat daar in Christus was nie. Ons het die Heilige Gees bedroef. Heer, wees ons genadig. Heer, ons bely ons ontrou van die verlede, die verkeerde dinge wat ons gedoen het, ons blindheid vir die nood verander, ons onverskilligheid in die aangesig van onreg en lyding. Heer, wees ons genadig. Skep vir my 'n rein hart, o God. Vernuwe my gees en maak my standvastig. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur U verlos is. Laat my U weer met toewyding dien. Amen. In Lydenstyd is die askruis 'n besondere teken. Iets wat ons herinner aan ons eie sterflikheid en iets wat ons natuurlik herinner aan die groot opoffering wat Jesus gemaak het. Met die teken van hierdie askruis word ons herinner daaraan dat ons sterflik en sondig is. Maar ons word ook herinner daaraan dat Jesus Christus aan die kruis vir ons gesterf het. En laastens herinner dit my daaraan dat ek nou aan God behoort. Mag hierdie aswoensdag en lydingstyd vir jou 'n besondere tyd wees om jou lewe weer heeltemal oor te gee aan God, om jou toe te wy aan God, nie net met ons woorde nie, maar met dit wat ons dink, dit wat ons doen, ons gesindheid, waar ons ons tyd spandeer, waar ons geld spandeer, wat ons in ons harte en ons koppe en ons huise toelaat. En mag jy goed voorberei word vir 'n Paasfees waar God ons kom vrymaak en kom lewe gee. Amen.